vandag het ek jare gelede leer ken. Op daardie stadium was sy vir my nog net die vrou van Jannie Swart. Jannie Swart was die predikant, of een van die predikante, toe ek by die gemeente in Fontainebleau aangekom het. Paar jaar later is hulle Amerika toe. Ek en Marie het nooit regtig kontak met mekaar gehad nie. En toe sy terugkom in Suid-Afrika, vind ons onszelf as bure langs mekaar. Ek op Groot Brakrivier en sy in Stilbaai. En so het ons paadjies weer met mekaar gekruis en het ons die paadjies begin loop, sodat dit nou al 'n gladde voetpad kan wees. En ek wil jou vandag voorstel aan hierdie vrou. Daar is min mense wat ek ken, wat so 'n lewe geleef het van op en af, en wat nou die lewe leef van vreugde, omdat sy dit kies en sy vir haar daardie lewe uitkap. Kom ons luister na Marie Swart, een van die veelzijdigste, veelkleurigste vrouwe op my pad. Hallo Marie. Baie dankie Renel vir die gesprek en die geleentheid. Het is goed om jou te sien. Ja, ons het mekaar lanklaas gesien, want ek moet bieg. Marie, wanneer jy hier is, dan is ek ergens op 'n route, en wanneer ek hier is, dan is jy met een van jou avonture besig. Ek ken nie iemand wat 'n meer avontuurlike lewe op 'n streng begroting doen nie. Jy stap in die Drakensberge en dan beplan jy om met die tent te gaan kampeer. Dis hoekom ons twee soms so dringend vandag met mekaar gesels. Reën dit nog daar waar jy is? Jy is in twee Ja, ja. Stilbaai het 'n bietjie reën, maar nie so gelukkig nie so baie soos daar in George se wêreld nie, maar ons het dis bietjie nat hier. Ja, nee, die ou Tenequa druk die reën op die oomblik vas daar, so almal verspoel. Ek wil vir jou vra, jy het nou onlangs 'n nuwe projek aangepak, en wat dit vir my besonder gemaak het, is ek het eintlik net die foto's op jou Facebook profiel gesien, en dit was hierdie besondere foto's. Waarmee was jy besig? Vertel bietjie vir ons. My dogter is in Spanje en sy het voorgestel om dat ons die Camino doen volgende jaar, of sy het ons saamgenooi om die Camino te doen volgende jaar in Portugal. Toe het ek onmiddellik gaan kyk hoeveel kos so 'n kaartjie en op my rug geval om net daar te kom. En maar ek is vreeslik geïnteresseerd om so ver, so lank, so aan mekaar te stap. Toe het ek gehoor van Frederik Marais se pelgrimstog van hoop in Stellenbosch. Ek het geweet daarvan. En daarna, kort daarna, toe kom ek agter maar hulle doen nou dieselfde ding op die tuinroete tussen Uniondale en Mosselbaai se lughuis. En ek het onmiddellik 'n plek bespreek. Sonder dat ek gedink het ek gaan saam met iemand stap, ek het net gevra, kan ek dit sommer doen op 'n vrou alleen? Ek is nou lus daarvoor. En toe sê die ou vir my nee, ek het met Gert Noordnagel gepraat, toe sê hy nee, hulle beveel nie aan dat dames dit heeltemal alleen doen nie. Maar hy het 'n groepie van 3, gewoonlik maak hulle groepe van 7 op. Hy het 'n groepie van 3 saam met wie jy kan gaan. Toe sê ek, goed, ek doen dit. Dit moet net die vroue. Wie die mense is hy? Ja, groepie van vroue. En ek het nie geweet wie dit is of waar hulle vandaan kom nie. Hy het net gesê hulle kom van Stellenbosch stapklub af en ek het toe nou dit besluit ek sal dit doen. En maar toe sê hy vir my die datum, toe sê hy dis begin die 5de November tot 19 November maak ons in Mosselbaai klaar. Toe sê ek nou maar dit is presies die tyd wat ek het moet doen want ek verjaar op die 19de November. Ja. En ek het verjaar, ek is gebore in Mosselbaai. Ja. So het ek 56 jaar ja. Nadat ek gebore is in Mosselbaai op 'n Vrydagoggend het ek toe nou daar ingestap gekom. En die ander 3 vrouens het die laaste dag in 2 gedoen, in 1 dag gedoen, die laaste 2 dae in 1 gedoen. En ek sou alleen moes stap en toe nooi ek my suster saam om die roete saam met my te doen. Toe sê sy, maar sy kan nie die hele ding bekostig nie. Sy sal die laaste 3 dae saam met my stap. So toe was dit 'n absolute wonderlike verjaarsdag, want ek stap toe nou van Hartenbos af saam met my suster op 'n Vrydag op my verjaarsdag binne in Mosselbaai, verby al die strande waar ek groot geword het en die kerk waar ons gereeld in was en dit was net wonderlik.
was eerlijk. Wat laat men so iets doen? Liefies vir die buitelig. Een bietjie inkeer en terugkeer na binnen toe. Nieuwe mense ontmoet. En is goedkoop. Dit is een baie goedkoop vakantie. En jy kan eet soveel as jy wil, want jy krijg genoeg oefening. Jy kan eet net wat jy wil op. Natuurlijk. Die terugkeer na binnen toe. Ek hoor baie dat mense sê, later raak dit eintlik waarvoor jy stap. Aanvankelijk, natuurlijk is het om jy mooi te sien, maar as iets wat met jou gebeur op so'n stap, toch? Is dit so? Het is moeilik om te sê, ek het gegaan met die doel om een verdieping en iets te soek en iets te kry daaruit. En die tweede aand op een stap, ek het nou nie die mense baie goed geken nie, so ek moes hulle nou die eerste dag soort van leer ken, en toe die tweede aand om etenstafel, toe ons kos nou vir ons gebring is, toe begin ek vir hulle uitvra, nou hoekom doen julle dit? En wat is julle stories? En meeste, jy weet, allemaal van ons gaan maar deur, is allemaal drie vrouwens wat alleenlopend is, een is jare geskei, ander twee het hulle manne verloor in die dood afgestaan. Het so onlangs is 2 jaar terug, toe het ek besef dat die mense gaan deur moeilike tye, en hulle, jy weet, en mense moet maar geraas in die agtergrond verskoon, dit gaat wild hier by die kennels. Die vorige aand het ek sommer in my stilte tyd Psalm 100 gelees, en Petersen se weergawe daarvan gelees, en toe kom ek op 'n versie aan wat sê, the password is thank you. Ja. En toe het ek net besluit. Toe het ek net besluit. Nou, as jy die twee weergawes gaan lees, sal jy nou sien waar het gaan. Ja. En die Petersen weergawe is net so bruisend. Ja. En toe het ek besluit, hierdie pelgrimstog van hoop is eintlik vir my 'n pelgrimstog van dankbaarheid. Ja. Want het gaan met ons allemaal eintlik, het gaan met my baie goed. En dit was een gejuig. En die tweede aand toe ek in my kamer kom te staan, daar never, dit kom daar op neer, never stop to be grateful. En dit is so asof die een ding op die ander ding gewys het. En toe ons nou die tweede aand rond op die tafel sit en sommer mekaar se stories hoor, toe besef ek, ek hoef nie dankbaar te wees. Ek het nie hierdie, ek gaan nie die raroes nie. Ja. En elke keer is daar vir my 'n groot probleem was, het ek net gesê, Here, ek weet nie, ek weet glad nie, ek gee dit nou maar vir jou oor. Maar soos in bewustelik, sê ek dit, kliphard, ek weet nie. En dan kom daar 'n oplossing. So, ek het net besluit, ek het niks om oor te worry nie, ek hoef nie te loop vir hoop nie, ek loop vir dankbaarheid. En ek kon net waardeer. Verskriklike mooi uitdrukking wat jy gee, of jy verduidelik vir my iets, ek kan nie die Camino of so ver, en hoe ver was die stap toch, dat ek dit net eers vra? 256 kilometer het hulle ons gesê, is dit, en ek het my elke dag apart gemeet, en ek het nog nie opgetel al te saam nie, maar dit is min of meer 260 kilometer. Beland. Waarvan ons meeste van die dae omtrent tussen 15 en 20 geloop het. So, en selfs tot 24 somtyds. So, dit was lekker, maar dit was wonderlik, ja, om te sien hoe een nagse rus jou weer gesond het. Ek meen, as jy daar aankom, voel het weer voete afval, jou heupe seer, jy weet, daar is nie een plek op jou lyf wat nie stijf is nie, dan sit jy een bietjie en die volgende dag as jy opstaan, is alles weg. En dan gaan jy maar net weer aan. Dit is wonderlik. Wat vir my wonderlik is wat jy sê, is dat daar hoef nie iets te gebeur nie. Dis nie asof 'n pelgrims toch nou altyd een of ander openbarende ding is nie. Jy kan dit blootstap omdat jy die lewe wil geniet. Ja, ja. Ek meen, daai initiële opwinding van gaan op vakantie en jy so opgewonde oor die vakantie, dit taan mos nou maar soos wat 'n mens aangaan. En dit was dieselfde met die pelgrimstog van hoop. Ek moes teruggaan na daai
psalm toe om die gevoel daarvan soort van te hernie, maar jy moet net soort van jou gedagtes inkeer en sê, Here, ek is bewus van u. Ek hoef nie altyd so te voel nie, maar jy sê nie dankie. Jy sê nie dankie al. Is jy nou vandag nou nie die vriendelijkste vandag nie? Of op die stadium na 7 kilometer begin jou voete pijn, dan sê jy net, maar dankie. Maar dankie. Jy weet, hier stap ek in die natuur en ek sien die blomme en ek sien die verskillende goeders. Ja, dankie. Ja, dankie omdat my voete pijn, want hulle kan pijn. Anders, en daar is nie voete om te kan pijn nie, nee? Ja, precies. Ja. Marie, ek wil so'n bietjie terugbeweeg. Ons ken mekaar nou al van 2003 af. Ja, ek beskou jou as een van die veelkleurigste vroue wat ek ken. Ja, ek ken jou as 'n korporatiewe, hoogs professionele, besige vrou wat werklik die rotteresies van Sandton gereis het. Waar jy vandag 'n honde, wat noem is het, hondepaler en een plaas vir honde het en dageliks langs die see stap. Wat er skuiwe in een mense kop moet gebeur om van daar die posisie te beweeg na hierdie posisie? Want jy maak die keuse om dit te doen. Ja, toe ek teruggekom het van oorsee af, het ek doelbewus besluit, ek wil nie terug aan korporatieve wêreld doen nie. Ek het besluit, ek gaan met baie minder oor die weg kom, ek gaan baie minder nodig hê, en ek gaan baie meer gebruik van goeders wat ons verniet kry. Jy kry tyd verniet, jy kry suurstof en buitelewe verniet, as jy bly in die regte plek, kry jy die mooiste natuurplekke verniet, en ek het net besluit, ek gaan nie my TV aansit nie, daar gaan die DSTV in die huis wees nie, ek koop die koerante en tydskrifte nie, want alles is deesdae online in elk geval. Ek het my leefstyl geminimaliseer, is dit die regte woord? Ek het besluit, ek gaan nie vir my huis koop nie, want op die lang duur is, en kort duur, is dit 'n vreselike klomp geld. Ek het net besluit, dit gaan afgeskaalde leefstyl wees. En ek gaan die goeders doen wat die dorp my bied en my talente gebruik wat ek meer geseën is. En waarvoor mens nooit kans kry as jy 'n korporatiewe werk het nie. Ek was baie, baie gelukkig dat mense na my toe gekom en gesê het, vat asseblief die kennels by ons oor, ons is nou te oud, ons wil nou aftree. So die kennels hou my, geef my brood op my tafel, die ander goeders betaal my hier, en ek kan so nou en dan na seisoen, 'n besige seisoen waar ek 60, 70 honde het oor 'n tydperk van 3 weke, kan ek so nou en dan so 2 week wegbreek doen, en dis mos wat net met mens nodig het. So, dit werk baie goed uit. Nou, dis nie asof jou lewe nie vol intense pyn ook was nie, want jy het van Amerika af teruggekom as 'n weduwee. Nee. Hoe moes daardie verlies, want het beide jou kinders nog agtergebly in Amerika? Of het jylle een moes terugkom? Ja. Okay. Een moes terugkom, die ander een moes klaarmaak met die universiteit. Die tweede een wat teruggekom het, kon toe nou weer teruggaan om sy studies te voltooi. En toe moes ek my pootjie krap. En ek het maar net vir die Here gesê, hier is ek in Stilbaai. Wys my waar kan ek 'n werk kry? Ek het my CV oral gaan ingee en ek het 'n klein werkie gekry. Die leefstyl aanvaar wat dit vir my gebied het, totdat iemand vir my gesê het, ek kom neem die kennels oor, en dit is nou 'n langtermyn projek. Maar dit was net 'n kwessie van, nou moet jy die Here vertrou. En Jeremia 11:29, jy weet, ek weet die planne wat ek vir jou het, dit gaan met jou goed gaan, so ek het blindelings daaraan vasgehou. As hier nou 'n weduwee luister, of iemand soos 'n weduwee wat nou saam met jou gestap het en haar man 2 jaar gelede verloor het,
Gesels julle oor julle weduweeskap en julle alleen en hoe julle julle lewe hoe jy die pad geloop het en vir haar op 'n manier kon riglyne gee, is dit deel van die gesprek gewees of is jy eintlik maar net met jouself doenig? Ons het gesprekke gehad, veral rondom die aandete tafel, want almal stap op hulle eie pas. As jy verby hulle stap of jy hou nog by hulle, dan gesels mense bietjie meer oor wat jy beleef buite as die verlede. Maar ons het veral saans rondom die etenstafel, as ons nog klaar geëet het, want ons alles afgechomp het, gesels oor ons allemaal se harde tye. En jy weet, ons gee nie mekaar raad nie. Jy luister net. Want elkeen ervaar het verskillend. Maar is dit nie maar op 'n manier terapie nie, nee? Ja, terapeutiese. Ja. Maar om net te kan praat en te luister, want niemand het vir jou lewe die wysheid nie. Jy het die wysheid net binne in jouself, nee? Ja. Maar hier mag dalk nou iemand luister na hierdie onderhoud en dink, ek wens ek het net iets om aan vas te hou, 'n stuk wysheid om aan vas te hou. Wat sal jy vir die persoon daarvoor sê? Wat my gehelp het, is iemand het een keer vir my gesê, jy weet, die Here weet wat jou toekomstige adres is. Ja. En dan Jeremia 11 vers 29. Ja, 29 vers 11, ja. Ja. Daai een, ja. Die Here weet wat jou toekomstige adres is, nê? Nee? Dis 'n besondere, dis 'n besondere stuk wysheid, nê? Nee? Marie, hoe lang was jy in Amerika? Jou man was Jannie Swart, hy het Amerika toe gegaan en hy daar 'n dosent geword by 'n universiteit. Hoe lank was jy in, en dis ook waar hy oorlede is, nê? Nee? Ja. So hoe lank was jy in Amerika? Ons is Junie maand 2006 oor soontoe en ons het Januarie 2016 teruggekom. Hy is oorlede in 2014, so ons het 'n bietjie langer gebly as wat ons mag. Ja. Maar ek was amper 10 jaar daar. Ja. Ja. Wat mis jy van Amerika? My seunskind. My seunskind. Natuurlik, nee. Ja, ek het 'n paar goeie vriendinne gemaak, maar jy weet, mens behou kontak op Facebook, maar jou vriende, jy kry weer, maak weer nuwe vriende, maar ek mis my seunskind. Ja. Okay. Dit, en hy gaan nie in Suid-Afrika kom werk nie. Hy wil weet wanneer ek daar kan kom kuier, maar dis moeilik. Dis baie duur om daar te gaan kuier. So. Maar beide jou kinders is in die buiteland, né? Nee? Jou dogter is 'n professionele, is dit bofbalspeler? Basketbal. Basketbalspeler, né? Nee? Waar is sy nou op die oomblik? Sy is in Spanje. Sy speel nou vir die derde jaar vir dieselfde klub en hulle speel eerste liga basketbal, maar in die Spaanse liga. Okay. Ja. Dis soos rugby manne wat in Frankryk gaan speel of in Italië gaan speel. Ja, dis maar dieselfde prinsip. Ja. So jy is sonder kinders hier, sonder jou man, jy is werklik alleen. Natuurlik het jy vriende en jou sussie, maar jy het 'n goeie vriend, maar wat maak 'n mens met daai alleenheid? Ek hou van dit. Dit voel nie vir my of ek alleen is nie. Ek bly op 'n plaas waar ek nie 'n ander huis sien nie en dit, ek het net die natuur rondom my. En as ek lus het om mense te gaan sien, dan gaan kuier ek en ek doen soveel as moontlik goeders. Ek speel tennis en ek speel brug en ek speel ek gaan stap. En ek speel in die see en ek het nou die NSRI gejoin. Aangesluit by die NSRI. En leer nuwe goeders en leer nuwe mense ken. Dit is maar wat my aan die gang hou. Ja. Dit klink vir my asof die geheim is om te sê, leef die lewe wat vir jou gegee is. Nee. Ja. En leef dit voluit. Nee. Kan ek met jou oor jou geloof praat? Nee? Vertel 'n bietjie vir my van die, ek wil amper sê van die geloofsreise
Jy is post 55 jarige vrou, nee? So, ja. Is nie asof jy gister die Here leer ken het nie. Jy het deur al die pijn en hartseer en ongeloof en wanhoop, al die goed gegaan. Ja. Waar is jy nou in jou lewe? Een verdieping. Jy weet, alhoewel ek met christenskap en een christelike ouerhuis groot geword het en verskillende goed beleef het, is dit nou een verdieping. Ek het nou die dag vir die eerste keer die Bybel chronologies van voor tot achter gelees, volgens een applicatie op my phone, en nou wil ek het weer doen, want ek sien vir die eerste keer die hele prentjie van waar het begin het en waar God met ons heen gaan, en hoe dit evolve, en ek wil dit weer lees, want as van die geskiedenis wat mens vergeet en vergeet waar het insteek. So dit is vir my net een verdieping van hoe God met ons op plan het, hoe hy elke nietige een van ons gebruik in een besondere manier, klein of groot, klein manier of een groot manier, maar van kardinale belang. Ja. So, ja, dis wat ek kan sê, mens verdiep en jy leer meer en jy antwoord makkeliker en jy gesels makkeliker daaroor. Nou, een vraag waarmee ek moet net ons tyd dophou, dat ek altyd probeer om binnen my half uur te bly, want ons twee gaan kan gesels tot morgen toe. Marie, sê vir my, wat is hoop? As jy aan hoop denk, hoe lyk dit? Hoe voel dit? Hoop is die wete dat die son weer gaan skyn. Soos wat die son elke oggend opkom na donker nag. En dit raak lig wanneer het op die donkerste is. Dis wat hoop is, dink ek vir my. Die son gaan weer skyn. Dalk moet een mens dit vir iemand wat nou luister, wat voel asof dit die donkerste oomblik is. Nee? Wat was die man se naam? Johannes van die Kruis, daar die 16e eeuw, het een boekie geskryf met die naam van nou het ek so my eie woorde vergeet, The Dark Night of the Soul. Nou ja, dis daai oomblik, The Darkest Night, The Darkest Part of the Night, daai oomblik van die son. Die son sal weer skyn, nee? Dis die wonderlike ding. So hoop het ook 'n troos vir 'n mens, nee? Ja, ja. Marie, wat wag nog vir jou? Watter avonture het jy nog op jou agenda? O, die gog het nou gebyt. Ek wil nou al die Suid-Afrikaanse Camino stap. As ek ooit die geleentheid kry om weer oor see te gaan, wil ek gaan stap van waar ek is. Ek wil soveel as moontlik met my voete op die grond buite wees. En dan met die NSRI wat ek nou by aangesluit het, dit voel vir my, dis een gemeenskap wat nie afgetree het nie, maar wat probeer nuwe lewe gee, hulle probeer lewens red en bewusmaking van die natuur, so dat in plaas van aftree en net min maak, wil ek meer maak in dankbaarheid, en bewustelikheid van hoe God in ons lewe werk. En met die mense met wie mens dagliks omgaan, jy weet, vir hulle hoop wees. So, nie te my lewe is nie. Ja, geniet jou lewe. Ja, geniet met jou lewe. Ouderdom. Hoe dink jy daaroor? Dit is een nommer en elke nou en dan kry jy ekstra pyn by wat jy nie voorheen van geweet het nie. Dit was vir my vreeslik interessant. Die tweede dag toe ons op die staptocht is, toe sien ek, och, maar die son het my geslaan die vorige dag en ek het sulke diep kepe op my lippe van die son wat my gebrand het.
En ik dacht om mezelf, vaderland, hoe gaan ik met ander roem krijgen? En zo in mijn gedachten denk ik niet, hoe op aarde ga ik, je weet het, beter laten maken? Toen hoor ik niet, hier is even mijn smile, glimlach. Toen besef ik, maar als je glimlacht, dan is hij goed is weg. So. Glimlach, glimlach. Ja, nee. Ja, dan ziet niemand die plooien niet. Zonder. Jij leeft ja. En omring jouzelf waar jij is met honden. Ja. Een vreemde vraag, wat leer jij bij honden? Rustigheid. Mens moet toch net die opgewonden raak als samen met de hond. Jij moet jouw voeten plant en net rustig wees. En, dit het al zoveel keer gebeur dat ik een hond uitvat op een loopie en ik vat hem altijd van die halsband af zodat ik kan hardloop. En partijmaal wil hulle nie na my toe terugkom. En hulle leer my bid. Want dan moet ik bid, ek kom terug. So, ja. En dan kom hulle terug. Hulle kom terug. Hulle kom terug, hulle kom altijd terug. En hulle kom niks oor op pad terug nie. So, ja, hier is my baie goed. Honde en geloof loop vir jou hand aan hand. Ja, ja, nie verseker. Dis maar waarmee jy bezig is, dat die Heere wys vir jou hoe jy sukses daarvan maak. Dit kom daarop neer. Ja. Ek vang jou nou, want jy is nog met vakantie, ek vang jou nou, vandat jy teruggekom het, van die staptocht af, waar jy vandag weer vertrek, na volgende, of net om 'n bietjie tent op te gaan slaan, waar ja. Gebeur dit? Ek weet glad, he. Ek het net gesê, ons gaan bietjie wes van Stilbaai, waar het minder reën, en op die goedkoopste manier, so jy slaan een tent op iewers, dis in die middel van die week, so iewers behoort ons, een staanplek te kry, en, maar jy sorg dat jy middag eten goed eet, en dan vat jy een wijntje en een kaasie vir die aand eten, en een ketel in beskuit vir morgenoogense breakfast, dan is jy reg, en dan is jy soek net skuiling wanneer jy wil gaan slaap, en verder stap jy in beleef buiten. Dis maar die op die ingeving van die omloop. Wil jy my nie as visie aanneem nie, asseblief, en my net vir 'n jaar lang, ek gaan nie die saamstap kan doen nie, maar ek sal een enkie van die saamstap kan doen, maar ek is seker ek sal meer kan doen as wat ek nou doen, nee? Ja, so, nee, dus, luister, ja. Dit is een voorreg om met jou te gesels. Jy is vir my een inspiratie. En ek denk vir elke persoon wat vandag geluister het, is dit een inspiratie. Jou dochter en jou seun mag dalk na hierdie opname luister, waar hulle ook al is, wat sal jy vir hulle sê? Hou jou oor op die grond en luister wat die Here vir julle sê. Hy is daar binnen in julle. Hy is in julle harte, die Heilige Gees is boor julle, weet net daarvan. Wanneer het ook al zwaar gaan en wanneer het lekker gaan, weet daarvan. Wees bewus. Dis maar wat dankie, ek vir julle sê. Nou, ek denk dis die boodskap vir allemaal van ons. Baie dankie dat jy ingestem het om so impromptu met my te kan gesels. Ek denk die goeie reën het hierdie gesprek vir ons vooraf gestuur. Ne? So ek waardeer jou. Baie, baie dankie. En jylle moet een veilige volgende tripje en ons gesels vinnig weer met mekaar. Baie dankie. Mooie dag. Lekker bly. Besondere vrou met 'n besondere lewe met hartseer en met pyn maak sy van die lewe 'n vreugdevolle lied. Ek hoop Marie Swart het jou vandag geïnspireer om ook met die oor op die grond te leef sodat jy kan hoor dat God vir jou sê ek is by jou en dat dan niks is om voor bang te wees nie. En die teksvers Jeremia 29 vers 11
dat die Heere sê, ek weet wat ek vir jou beplan, voorspoed en nie teespoed nie, een hoopvolle toekomst.